Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek en my een seun sit by 'n motorhandelaar, want jy sien hy wil graag kyk na 'n voertuig daarso. En terwyl ons nou sit en wag, is daar iemand anderste wat ons daar ken. En die persoon, nou sit ons na hulle gesprek ook en luister, en die verkoopsman vra nou, "Hoekom wil jy hierdie motorfiets koop?" Jy sien hulle verkoop motorfietsse en voertuie. Hy sê, "Man, ons wil een van ons vriende net bless. Ons wil hom net seën met 'n motorfiets. Hy weet nie daarvan nie, maar ons sal Saterdag kom en kom haal ons hom. Ons gaan vandag betaal en al die papierwerk regkry." Wat 'n lekker blessing. Wat 'n lekker seëning. Partykeer is dit so dat ons as mense iemand anders net moet seën. En nou praat ek nie net van geskenke nie. Dit is nie altyd nodig om iemand met 'n duur geskenk te seën nie. Maar partykeer is dit belangrik om iemand net te seën met, ek seën jou met die volheid van die Here. Spreek die seën van die Here oor iemand. Seën hulle in hulle gesondheid, seën hulle in hulle huwelik, seën hulle in hulle finansies. Wat ook al, maar spreek die seën van God uit oor iemand, dat hulle geseënd kan wees. Geseënd in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, en geseënd sal hulle wees. En ek kan u verseker, sou iemand seën, sal seëninge jou pad ook langskom. So maak daarvan 'n gewoonte om die seëninge van die Here uit te spreek oor iemand, sodat jy ook aan die einde van die dag seëninge kan ontvang. Herlewingsgroete.